Caution. Yeah. 7600. It's Beast Boy. Yeah. Caution B. Ek byt die rappers se kop af, ek doen het beter as die. Ek drop bars in elke track, ek lewe uit vir musiek. Wat praat jy van my tannie, bro, die bajonet is in diep. Baie van my exen wat gedink het ek was so siek. Nou kom ek wys jou gou paar video's hoe jy sak aan my dik. Het sy gedink het ek was dom by beats, ek kan my vergiet. En ja, die guys is in die point, so ek fuck met sy beats. Kom hier vir beats by oor 'n jaar en dat as ek weer iets. En dan sit ek weer op bench, moet dat sy gaan my sien. Of ek tel gou my cash en my geld masjien. Want wat dit wat ek kan doen, gaan ek geld verdien. En ek fuck nie met 'n oppie, gooi met 'n vleismasjien. Hy wil nog baie praat met my toe waar ek gaan eers maar sien. Ek fight ook demons in die nag, ek kan 'n fokkie rassie. En as ek eendag my goed pak, gaat ek niemand meer sien. Want ek weet, got my sweet up, like it's just bewussie. Maar los maar kom jy uit te kom. Maar die feit bly staan, julle bly te dom. Hulle gebruik jou naam en dan kom sy om. Oeh, maar los maar kom jy uit te kom. Ons puff maar die dope, want ek weet dat jy alright is. Steek ek my blunt sonder gas, sonder lighters. Baie van die rappers, hulle ken nie hulle eie songs. Ek drop bars, hulle soek aan nou die mayo sauce. Ek drop waar, ek staan steeds daar by my, of course. Drop out the school, it says my dream, like ek is geskort. Hulle vra waar sy, hulle vra waar sy. Ek sien die studio, ek drop elke dag 'n klompie bars sy. Oh, moeilik maar kom jy uit te kom. Maar die feit bly staan, julle bly te dom. Hulle gebruik jou naam en dan kom sy om. Oeh, moeilik maar kom jy uit te kom. Maar die feit bly staan, julle bly te dom. Gebruik jou naam en dan kom sy om. Oeh, moeilik maar kom jy uit te kom. Maar die feit bly staan, julle bly te dom. Hulle gebruik jou naam en dan kom sy om. Oeh. Purchase this beat untagged. Ja, dat sy. Caution Beats. Steve Nasha. Steve Nasha.